Engelen, boze geesten, demonen en gevallen engelen, deel 5. Ik is professor Hannes Redlinghuis van de eerste gemeente van Jan van Schoen, Zuid-Afrika, Pretoria, Montana. Baie welkom bij ons studie. Ons vertrouwen dat het voor u tot een groot zin zal wees. Goed, ons is bezig om naar een baie interessante gedeelte te kijken. So, die eerste mensen wat in die Bijbel wat ooit geformeerd of geskep was, met andere woorden. So we sien in Genesis 1 was die mense gesprek, al was geskapen. En nou gaan ons kyk, wat ons nou hierdie volgende skrifverwysings bestudeer, is het nodig dat u aanhoudend ook na Genesis 1 vers 27 en 28 moet terugdenk. Je moet altijd denken aan die, die Genesis 1 mense wat geskapen was, Genesis 2 mense Adam wat geformeerd gaan word. En dit gaan nodig wees dat ons die hele tijd die twee met elkaar vergelijken. Onthou wat die kerk ons geleer het, dis dieselfde skepping, maar twee verschillende verduidelikings. Kom ons lees, Genesis 2 vers 7. En Jahweh ons Elohim of God het die mens, hy sê nie mense nie, hy sê in Genesis die God het mense gemaakt, man en vrou het hy hulle geskapen. Hy sê, en die Heere God of Jahweh ons Elohim, het die mens, geformeer uit die stof van die aarde, dis Adam, een bouwe Adam, en dan doen hy een snaakse ding, en sy neus die asem van die lewe geblaas, in Adam. So het die mens, of hier die mens, een eeuwig levende siel geword. Ek sit eeuwig in hakies, want ons siele leef vir eeuwig, en altyd. Dis uit en noodsaaklik, ons hierdie gedeelte moet ontleed, om werkelijk te besef wat hier plaasgevind het. A, en Jahweh ons Elohim het die mens geformeer, wat beteken dit? Eerstens vind die woord geformeer, nou vir die eerste keer in die Bijbel betekenis, kry die woord formeer, kry betekenis, dit was nie voorheen een keer genoem nie. Eerstens vond ons dat die woord geformeer, vir die eerste keer in die Bijbel gebruik word, en dis die precies die teenoorgestelde, van dit wat in Genesis 1 gewees het, waar die son en die maan en die sterre en die bome en die mense geskapen of gesprek word. Die woord formeer is een daadwerkelijke actie, wat beteken dat vader Jahweh iets met sy hande gemaakt het. Want Jahweh ons Elohim of God het hier die specifieke mens, onthou hier was een baie, baie speciale mens, Adam, was sy handewerk gewees. Het hierdie specifieke, speciale mens, hierdie enkele mens, met sy hande geformeer of geskep. En dit was volgens Genesis 1 vers 27 en 28, het nie plaasgevind, toe hy die eerste mense in Genesis 1 gemaakt het, of gesprek het nie. So ons kan nie ons nou sê, dis dieselfde gebeurtenis nie. Hier is soveel verskillende eigenskappe tussen die Genesis 1 en die Genesis 2 mense, dat selfs 'n blinde ou gaan dit kan sien. Hy gaan dit met sy stok kan aanvoel. So op die einde van die dag is dit so dat die Genesis 2 mens is die heerlikheid van Vader Jahweh ons Elohim. Hy sê in B, en hy sê die stof van die aarde, hierdie gedeelte in vers 7 verklaar dat Jahweh ons Elohim of God het het stof of modder geneem. Daarom sê Prediker 12, van stof is die eindtot, stof sal die terugkeer. Hy het ons uit die stof van die aarde, het hy hierdie enkele mens arm geformeer, geskep of met sy hande gemaakt. Hy sê nie of hy gespoeg het in samen nie, of hy water gevat het nie. Hy het net, want jy het mos klein nodig, jy het mos stof alleen is, kan jy mos nie aan mekaar sit nie. So iets moes hy gebruik het, die Engelse woord is substance, bestanddele, moes hy iets bysit, water of iets, of die stof kon ook klei gewees het. Ons weet nie, die woord sê stof, maar hy het iets uit hierdie stof uit met sy hande gemaakt. Nadat Jahweh ons Elohim of God hierdie enkele mens met sy hande geformeer of geskep het, het hy uit die stof van die aarde geneem het, het hy in sy neus die asem van die lewe geblaas. Die vader skep die mens Adam en hy kyk na hom en hy sê, ek gaan van my wat in my is, gaan ek in jou blaas. Dit wat in Genesis 1 oor die waters gesweef het, Genesis 1 vers 2 sê, en die aarde was woes en leeg, en die gees van Jahweh, die roog, the breath of Jahweh, het gesweef oor die waters, en hy vat Adam na hom gemaakt het,
en hy blaas in hom van sy asem. Nou dis hoekom ek sê dat elke mens wat gebore is, of gebore word, word met die roog gebore. Hoekom? Want elkeen van die mense is een levende siel. Hoekom? Ons kom uit Adam uit. En wat Adam ook al gebesit het, besit die mens na Adam. En om geblaas, die asem van die lewe. Hy het in sy neus geblaas. Dit weer een vraag. Het Jaffa, ons Elohim of God, dit ook met die Genesis 1 mense gedoen? Het hy in enige een van hulle, wel het hy mans en vrouwens gemaakt. Hier maak hy net Adam. Oor sal die slim ouds vir jou sê, maar hy gaan ons nou later vir Eva maak, dit is nog deel van die geschiedenis wat gaan kom. Dit is nie wat die Bijbel sê, hier in Genesis 1 gebeur het nie. Hy het op een dag, het hy die Genesis 1 mense gespreek, mans en vrouws. En hy het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermenigvuldig en vul die aarde. Nie een keer het hy vir Adam gesê, vermenigvuldig en vul die aarde. Selfs nie eers toe hulle die tuin van Eden uit verbann was nie. Daai opdrag was nooit aan Adam en Eva gegee nie. Dit was juist die sonde wat hulle gedoen het. Eva het nie een appel geëet nie. Kerkloos geleer, hy hang die slang in die boom en hy hou die appel. As hy maar net appels geëet het, dan was... Wel ek wil jou een ding sê, as appels vrouwens sy oog oopmaak, dan moet ons elke dag vir hulle boks koop, dat hulle oog oop bly. Dis 'n grappie, sissies. Goed. Jy moet met my saamstem, dat hierdie speciale geformeerde mens, geskepte mens, met sy levende asem wat Jaffa aan hom geblaas het, lyk natuurlik anderster as die Genesis 2 mense. Hoekom? Net die feit dat hy ewig lewende siel in hom het. So die mense, ewig lewende siel, ek sê die ewig in hakies, staan net in die Bybel, lewende siel geword. Ewig lewende, ons moet oppas vir die vertalings en die goed wat weggelaat is. Wat het Adam anderster gehad as die Genesis 1 mense? Hy het een ewig lewende siel gehad. Genesis 1 mens het ook een siel gehad. Soos een dier het ook een siel. Maar sy siel is in sy bloed. So wat het hierdie Genesis 1 mense? Hulle het een siel, maar sy dood is sy dood. Nadat Jaffa een of God van sy heilige asem en arm geblaas het, het die mens een ewig lewende siel geword. As hy nou klaar een lewende siel gehad het, toe die Vader het aan hom gespreek het, hoekom moet hy nou in hom blaas? So hy het dit nie gehad in die Genesis 1 mense nie, maar hy blaas dit, the breath of Jaffa, die Ruach HaKodesh, in die mens in. Geen mens voor Adam het ooit die ewige lewe siel besit nie. Geen Genesis 1 mense wie geskaap of gespreek was, het ooit die ewig lewende siel besit nie. As hulle gesterf het, was hulle dood. Die oomblik wat Jaffa ons Elohim of God van sy heilig lewende asem in Adam blaas, het Adam precies dieselfde ewig lewende siel wat in Jaffa is. Ja, is dit powerful? Why? Because he partook of what Jaffa have. Hy deel gekry van dit waaruit, dit is een klein gedeeltekie, maar hy van dit gekry wat Jaffa uitbestaan het. En kan God of Jaffa sterf? Nee. Kan Adam en Eva, kon Adam gesterf het? Nee. Nie so lang as hy in geregtigheid gewandel het nie. Verstaan ons dit? Dis juist die ding. Daar was 'n paar goed in die tuin van Eden nie gewees nie. Daar was nie ouderdom nie, daar was nie sonde gewees nie. Daar was nie dood gewees nie. Want hulle het net gebly lewe, Voor Jaffa ons Elohim of God staan die perfekte, sondelose, heilige mens. Hy lyk soos 'n engel in die hemel. Nie met vlerkies nie. Die engel in die hemel het nie 'n ewig lewende siel nie. Want hulle is geskape wesens. Hulle is vuur, vlamme en boodskappers. Gaan kyk na Hebreërs hoofstuk 1 vers 14. Hy sê hulle is vuur, vlammers en boodskappers. Adam was nie 'n vuur, vlam en 'n boodskapper nie. Hy was 'n mens, die handewerke van Jaffa. En hy staan voor die Vader, precies met dieselfde lewende siel, wat die Vader besit. So, hoe speciaal is ek en jy vandag vir hom? Kan jy nou verstaan, hoekom het die Vader sy seun vir ons gegee, om vir ons te kom sterf? Om sy lewe te kom aflewe vir jou en my? Hoekom? Want ons het van waaruit hy bestaan,
Ek sê nie, ons het die volheid van die Godheid lichamelijk, soos wat die woord sê nie. Hy sê, Yeshua was lichamelijk, het hy die volheid besit, deurdat hy die rechterhand gehad het. Jy onthou die rechterhand ons oorgesels het. Voor die afvals een of God staan die perfecte sonneloose mens, heilig wat hy geskep het, wat hy met sy eie hande geformeer het, met precies diezelfde eeuwig levende siel, as die Vader self. Dit is powerful. So wat het ek en jy? Dit is wat die duivel haat van ons. Hoekom haat die duivel jou en my? Omdat ons iets het wat hy gehad het, wat hy verloor het. Solank is dat hy nie gesondig in die hemel nie. Ons praat nou van die morreste Lucifer. Het hy lewe gehad? Hy was in beheer, hy was tweede in bevel van die hemel gewees. Hy het selfs toegang gehad tot die heilige berg, maar toe wil hy op die berg gaan sit, en hy wil Elohim word, hy wil God word, en toe word hy neergewerp. En van daar af, na die Vader die mens Adam gemaakt het, haat hy die handewerke van die Vader. Die duivel wil in elke opzicht kyk of hy ons kan vernietig. Hoekom? Want deur die handewerk van die Vader te vernietig, trek hy die siel oor na sy kant toe, na sy demoniese kant toe. Wat beteken die oomblik dat ons dan ewig lewende siele is in dieselfde asem en dieselfde gees, die roog van Vader in ons het. Wat beteken dit dat in daardie oomblik af dat die mens Adam met 'n ewig lewende siel verantwoordelik was waar hy goddelike besluite sou kon neem. Is dit nie mooi nie? Omdat Adam Jaffa se ewig lewende siel in hom het, is hy in die posisie om goddelike besluite te neem. Wat doen ek en jy elke dag? Ons neem besluite wat ons geestelike lewens affekteer. Ons neem besluite wat ons familie se geestelike lewens affekteer. Ons neem besluite wat mense in Suid-Afrika se geestelike lewe gaan affekteer. Wanneer ons praat oor engele, geeste, demone, wanneer ons praat oor wat is jou God se naam, dan besef jy daarso dat die besluite wat ons neem, wanneer ons kom by die geopenbare name, dit affekteer my kinders, my kleinkinders, my agterkleinkinders. Wat ek en jy besluit om te doen met hierdie geopenbaarde woord, gaan geslagte om te kom affekteer, as Yahshua toe van te kom. Wat beteken dit dan, dat van die oomblik af dat Adam, die mens Adam, met sy ewig lewende siel verantwoordelikbaar was, en hy besluite kon neem. Die Genesis 1 mense was nie verantwoordelik vir enige van hulle dade nie. Daar is nie een skrif in die Bybel wat sê, die Genesis 1 mense was verantwoordelik vir enige iets nie. Hoekom? Want hy het nie 'n ewig lewende siel gehad nie. Sielste mense is hierso. Van my slaap af tot op die kroontjie van my kop. Dis my kognitiewe denkwyse, bestaan uit begeerte, emosie en wil. Dink aan 'n hond. Die twee honde spring aan mekaar, die een by die ander een dood. Hy stap al weg, hy lek aan sy bloed, hy gaan staan daar asom. Hy het geen emosie omdat hy die ander hond doodgebyt het nie. Hoekom? Want hy het nie 'n ewig lewende siel nie. Dieselfde met die Genesis 1 mense. Hulle kan mekaar uitwis, mekaar vernietig. Hy het geen, die Engelse woord is remorse. Daar is geen berou nie. Daar is geen berou vir wat hy gedoen het nie. So hy het nie 'n ewig lewende siel nie. Waar ek en jy, as ons net met mekaar hard praat, of in stryd raak, dan dink ons maar, hoorie, was dit nie dalk so nie, of was dit nie dalk so nie, of, weet jy hoekom? Want die roog praat met ons, omdat ons 'n ewige sielsdimensie het. Omdat ons die roog van Jaffa in ons het. Hoe eenvoudig is dit? Volgens my glo ek dat vers 7 en vers 8 nie chronologies geskryf is nie. Wanneer jy na Genesis 7, Genesis 8, Genesis 2 vers 7, Genesis 2 vers 8 kyk, ek sê dis nie chronologies geskryf nie. Vir 'n eenvoudige rede. Daar moes eers 'n tuin gewees het, voordat Jaffa die mens kon gemaak het. Adam. Verstaan ons dit? Maar ons lees in vers 7, dat hy maak Adam, en dan in vers 8, dan maak hy die tuin.
Vir my, my menslike verstandjie sê vir my, daar moes 'n plek vir Adam gewees, wanneer Adam formeer, moes hy omvat en hy moes omsit in die tuin van Eden. Want die woord sê, dat voor Adam in die tuin was, waar was Lucifer? Was hy nie ook al in die tuin van Eden nie? Natuurlik. Natuurlik. Lucifer as die verheerlikte engel, as die morgenster, kon nie in die tuin gewees het saam met Adam nie? Nee, maar Esegiel 28:13 verduidelik, dat die morgenster was voor Adam in die tuin van, hy sê voor Adam in die tuin van Eden gewandel, voor hy die tuin as die morgenster verwerp was, en hy die Satan geword het. So, nou kan jy verstaan as ek sê, Genesis 2 vers 7 en 8, is nie chronologies nie, hy moet omgedraaid wees. Maar dis wat gebeur het met die vertaling van die Bybels. Jy sien die, ek wil het net sê, ons moet net verstaan dat die vertalers, was in plein Afrikaans, was nie so hot as wat ons gedink het hulle was nie. Tosius en al, want hulle het die Ou Testament gedoen. Hulle het hom al gekry wat die katholieke hulle gegee het. Hulle het maar gewerk met wat die katholieke hulle gegee het. Hulle het met die tweede, die vierde eeuwse Septuagint, hulle het met hom gewerk. Hulle het met hom gewerk. Onthou die Septuagint, wat ons gepraat het, die eerste, tweede eeuwse Septuagint, die eerste Septuagint, die Griekse Septuagint, en dan die vierde eeuwse Septuagint, wat Constantijn geskep het, waar hy natuurlijk dan die Trinity of die drie eenheid Godheid geskep het. So kom ons kom terug. So wat gebeur hierso, is dat hulle span die kar voor die perde. En dit kan nie gebeur. Dit is toch eenvoudig, jy kan jou Bybel vat, en iets moest nou een mens wat kan lees. Vers 8. Ook het Jaffa ons Edom op die Heere God een tuin geplant in Eden. So nou het hy klaar Adam geformeer, en nou sê in vers 8, nou eers plant hy die tuin in die ooste, en dit aan die mens wat hy geformeerde plek gegeet om in te bly. Alright, ek kan, daar is nie godsaligheid daaraan, ek wil net een ding sê, dit is nie kerkdogma nie, dit is, daar is nie vir my redding daarin of die tuin eerste was in Adam tweede, of Adam tweede en die tuin eerste nie. Ek noem net, dit werk nie vir my chronologies uit nie. En die specifieke skrifverwysing is daar sekere dinge wat gebeur het, wat uiters belangrik is vir hierdie gedeelte wat ons besig moet bestudeer. Net weer een vraag, waarom was dit nodig dat die tuin van Eden, waarom was dit nodig vir die tuin van Eden, nou moet jy mooi luister, as die Genesis 1 mense dan dieselfde mense was, wat in Genesis 2 geformeer was. Nou moet jy hoor na my argument. Die Engelsman sê, there must be matter in your madness. Nou, hier moet nou bykie matter in my madness kom. Ek vraag aan u vraag. Iemand sê, daar is twee verskille, dat is die verhaal van dieselfde skepping twee keer. Waarvoor, as daar een Genesis 1 mense reeds die aarde besit het, reeds vermenigvuldig het, reeds seksueel verkeer het, en die aarde bewoon het, waaroor moet daar nou een tuin van Eden wees, wat tussen die riviere is? Sê dit vir my. Hoekom? Hulle dan die hele aarde, hoekom nou een stukkie grond hierso, waar net een, dis dan, hierdie is dan dieselfde mense. Hierdie Adam en Eva, is nou die mense wat gemultiply het, en nou is hulle hierso. Snert man, ons kan ons Afrikaans lees. Nou is my vraag, wie aan u? As hierdie Genesis 1 mense die aarde gepopulariseer het, hoekom was het nodig dan dat, as hulle dieselfde mense as Adam hulle was, hoekom moes hulle in die tuin van Eden bly? Dat is nie een antwoord vir dit nie. Dat is nie terug nie. Die Genesis 1 mense het reeds die opdracht gehad om te vermeerder en die aarde te vul en te bewoon. Waarom sal het nou nodig wees vir die tuin van Eden? Ek vraag maar weer die vraag. Waarom sal het dan nodig wees vir die tuin van Eden? As die aarde dan reeds groot genoeg is. Omdat die Genesis 1 mense en die Genesis 2 mense nie dieselfde mense was nie. Wel, u begin het al meer en meer besef. Maar die kerke wie veronderstel was om het vir ons te leer, was vas aan die slaap gewees. Vas aan die slaap. Geheel en al onder die heek van die Rooms-Katholieke kerk, die NAR en die Babyloniese hoermoeder. New Apostolic Reformation. Ek het vandag weer gesien hoe opreid die duiwel deur die NAR. Vandag, net vandag.
Waar mense, manne wat veronderstel is om die ligte wees daar buitenkant, leiers, nie die ruggraat het om te staan vir wat hulle glo nie. Die oomblik toe daar 'n bietjie druk is, toe swak hulle. Die oomblik toe hulle gemeentelede, hulle broers, weer die klomp broers, toe die broers, die oomblik toe hulle druk op hom sit, toe swak hy. Weet jy hoekom? Dis volle berte manie. In die tuin van Eden het een specifieke riviere als grense gehad waar Jafons Elom of God elke dag met Adam gewandel het. Hier in die tuin van Eden is die riviere en hier wandel Jafon nou met Adam elke dag. Die ons gaan aan, hulle populariseer. Kijk naar die volgende skrif in vers 9. En Jafon of Elom die God het allerhande bome uit die grond laat uitspreid. Dan moet je mooi kijken. Begeerlik om te zien en goed om van te eet. Ook die boom van die lewe wat in die middel van die tuin en die boom van die kennis van goed en kwaad. En sê vir my, waar was die boom, die twee bome, by die Genesis 1 mense, as dit nou dieselfde skepping was? Want as jy in een klein, in die Engelse woord is confined space, in een klein spasie is, dan kan jy, dan is mos so makkelijk om twee bome te herken. Maar as jy nou die aarde populariseer en daar is twee bome, die boom van kennis van goed en die boom van ewige lewe. Hoe weet hierdie ouens dit? Hulle staan oor die aarde. Nee, hulle het dit nie geweet nie, hulle het dit nie gehad nie. Maar Adam en Eva in hierdie confined space tussen van hulle, tussen die riviere, wat as die grense gedien het, hier waar hulle gewees het, hier waar die heerlikheid van Vader gewees het, hier is hulle. En dan sal die twee bome. Jy moet weer kyk na vers 9. En ja, vir ons Edom of die Heere God het allerhande bome die grond laat uitspreid. Dis nie hier buitenkant nie. Die het ons al klaar, die bome en die visse en die see en alles in Genesis 1 gemaakt. En so te loops, hy het ons nou te moeg geword. Toe rus hy op die 7e dag. Nou, hier is hy nou weer bezig om bome te maak. Vers 9. En ja, vir ons Edom of die Heere God het allerhande bome uit die grond laat uitspreid. Begeerlik om te sien en goed om van te eet. Ook die boom van die lewe wat in die middel van die tuin en die boom van die kennis van goed en kwaad. In hierdie beskutte omgeving, namelijk die tuin van Eden, voorsien Jahwe ons Elohim of God van Adam, wie sy eie hande werk is, wat hy geformeer het met die ewige lewe in hom, voedsel, vele verskillende soorte vrugte om van te eet. Adam het nie vleis geëet nie. Hy was 'n vegetariër. Genesis 1 wilde diere, hy het alles gemaakt, vir die Genesis 1 mense sê, gaan eer van. Hy het nie een dier gemaakt nie. Hy sê, hy het bome gemaakt. Hy het plante gemaakt, wat hy die grond het opgespreid het. En daarvan het Adam geëet. Hierdie tuin van Eden was die perfecte, sondeloze omgeving waar Jahwe ons Elohim of God een verhouding met Adam gehad het en waar hy dagelijks met hom gewandel het. Het ons dit? Tot op die dag dat Adam eensaam gevoel het en hy Jahwe sy Elohim of God vir hom een vrou of een hulp geskep het uit sy ribbebeen. Daar begin die moeilikheid. Grappie hoor, wonderlik om vrou te hee wat Jahwe saam met jou dien. Kom ons lees, Genesis 2 vers 21 tot 25. Sien, ons moet hierdie goed lees in detail, moet ons dit bestudeer, want ons kom by die Genesis 6 mense waar die probleem gaan kom. Hy sê Genesis 2 21 25, toe het Jahwe ons Elohim of die Heere God een diep slaap oor die mens Adam laat val. En terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem in die plek daarvan met vlees toegemaak. En Jahwe ons Elohim of God, Heere God, bou die rib wat hy van die mens geneem het tot een vrou en bring dit na die mens. Toe wat hy gesê het, hy bou van die rib van die man, een vrou, nie uit sy voetsole uit nie, sy is nie daarom getrap te word, jy moet haar koester, jy moet haar lief hee. So uit wat een gedeelte bou hy die vrou uit die rib. Toe sê die mens, dis Adam, vers 23, dis nou eindelijk been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word. Nou, ek nou so pas klaar gemaakt met die reeks oor die, waarom het God my gei gemaakt. Hy het nie gesê, sy sal mannetjie genoem word nie.
Hy het gesê sy sal mannin genoem word. So gaan kyk na die reeks, die ontbytreeks, is op YouTube. Waar met God my gey gemaakt? 15 ontbytsessies wat ons gedoen het. 15 kwartier, 20 minute sessies. En ek wil vir jy sê, daar is van die homoseksuele mense, mans en vrouwens, wat hulle lewe wil uitsorteer met Jehovah. En my Bybel sê, daar is blydskap in die hemel, is een siel ombekeer. So ons bereik die siele, dit is vir my die heel belangrikste. Never mind wat ander mense sê of dink of wat, ons bereik die siele, dit is die heel belangrikste. En my Bybel sê, daar is blydskap in die hemel, is een om tot ombekeer. Sy sal mannin, nie mannetjie genoem word, sy sal mannin genoem word, want sy is uit die man se vlees geneem. Ek het sy vlees in hakies. Sy is uit die man geneem. Wat een gedeelte? Uit die man se vlees. Ek skies toch. Ons is bezig in die aand om op te neem hier so, is 8:30 en die lichtje is bietjie dun, hè? Want sy is uit die man se vlees geneem. Dis uiters belangrik om te weet dat Eva precies dieselfde ewendige lewende siel as Adam besit, omdat sy dieselfde vlees of stof as Adam gemaak is. Daar is die skrif in die Bybel wat sê dat Jaffa het in Eva geblaas nie. Daar is nie die skrif wat sê dat Jaffa in Eva geblaas het nie. Nou hoe het sy die ewige lewe ontvang? Wel, sy is deel van dieselfde proces wat die vader Adam uitgemaak het. So een keer as die ewig lewende siel begin functioneer het, in die voortplanting, het sy vader dit, die vrou gemaakt het, uit die rib uit, het sy ons gebore word, uit die vlees uit, ons het een ewig levende siel. Hy sê, daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat, en sy vrou aankleef. Hy sê, hy gaan Janie aankleef nie. En hulle sal een vlees wees. En hulle sal een vlees wees. Nou hierdie is geskryf in die toekomst. Nou wat doen Moses hier so? Wanneer hy skryf, dan skryf hy in terme van dit wat gebeur in die woestijn. Verstaan ons dit? Want Moses het 3000 jaar later, na die tuin van Eden, het hy geskryf oor die tuin van Eden. En wanneer hy skryf oor die tuin van Eden, dan skryf hy in die perspektief van dit wat Jaffa, ons Elohim, vir hom gegeet om met Israel van toepassing te maak. Dis hoekom hy op die Sabbat gerus het. Dis hoekom hy sê, dat die vader het op die 7de dag gerus, en het dit geheilig. Hoekom? Want die Jode het gesit op die 7de dag. My Elohim, my Jaffa, my Elohim, is nie een mens dat hy kan moeg word nie. Voornamelijk as hy alles gesprek het, tot op die 7de dag, tot op die 6de dag nie, op die 7de dag het hy gerus. Hy het niks met sy handen gemaakt nie. Hy het alles gesprek, so vanaf sou hy moeg gewees het. Hy het nie baie gepraat, hy het nie gesê, laat die son wees, laat die maan wees, laat die ster, laat die bome daar wees. Daar is alles, daar is alles. Onmiddellik. Hy sê, daarom sê man sy vader, sy moeder verlaat, en sy vrou aankleef, en as sy een vlees is. Waarom? Omdat elke mens in die wereld vandag precies diezelfde ewige levende siel deelachtig geword het. En ek weet, daar is nou van julle ander ouwens wat dit nie daarvan hou nie. Om te hoor, as ander mense wat ook die ewig levende siel het nie. Dit is nie net ons klompie mense in Suid-Afrika wat Afrikaans praat, wat die ewig levende siel het nie. En die ander is diere nie. Gaan kyk wat sê die woord. Daar is ons handeling 17:26. Hy sê ons allemaal kom uit die selfde bloed uit. Ja. Ons allemaal kom uit die selfde bloed uit. En dit is so bykie van die probleme wat gebeur het vandag. Ek is so seker van dit. Sê het ons die roog in ons. Is allemaal uit een bloed, handeling 17:26, hier sê hy dit, en hy, Jaffa ons Elohim, het uit een bloed, luister na hier, na die skrifgedeelte, en hy, dis Jaffa ons Elohim en Hakkes, het uit een bloed, al die nasies van die mensdom gemaakt, hy moes mos, dat is 8 mense wat dier die ark kom, Noach en sy vrou, sy 3 seuns, Sem, Cham en Jafet, en sy 3 skoondogters, 8 mense, kom allemaal uit Adam uit, dieselfde bloedlijn as Adam, mense met ewig lewende siele. So wat gebeur met die populatie wat daar uit ontstaan? Ja, hier is nou van die alien stories en die flying saucers en it is possible and it might have happened.
en it can be. Die een keer stuur die ouwens wat die stories oor die aliens oor die, nie een keer kom hulle op hulle sê, dit is so, it might be, it's possible, it can be. Al die tyd, gissings, ons leef in die tyd van die verwarring, daar was ander skepinge wat kom sit het en wat die, en hulle staan die goed voor van die seuns van God wat gevalle engele was, wat by die dogters van die mens ingegaan het. Ons moet net lees wat staan in die Bybel, dan gaan jy 'n paar seatbelts nodig om vast te maak hierso. En hy jaf ons Edom het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaakt. Ek wil sê mensdom op die aarde gemaakt. Om oor die hele aarde te woon. Adam en Noach en sy familie oor die aarde te woon. Terwyl hy vooraf bepaalde tye en grense van hulle woonplekke vastgestel het. Vader het hulle grense van hulle woonplekke vastgestel. Elke persoon op hierdie aarde vandag besit 'n ewig lewende siel, want allemaal kom uit Adam en hulle is geformeer, hulle is nie geskape nie. Maak nie saak of jy rasgedrewe is nie, of jy politisch gedrewe is nie. Nou weet ek, daar is alweer 'n paar van hierdie ouens wat gaan hardloop. Dis alright, you can run, but you can't hide. Ja, vir ons Edom of God het ook al die grense daar gestel, die sê die Bybel dit. Hy die grense daar gestel. Kyk hoe verduidelik die volgende vers gedeelte het, vers 27. Kyk nou wat sê, sodat hulle, hierdie verskillende nasies en volkere oor die aarde, Jahwe ons Edom of die Here kan soek, of hulle, dis hierdie genoemde volkere, hom miskien kan aanraak en vind, al is hy Jahwe ons Edom nie ver van elkeen van ons of hulle nie. Hierdie mense, hulle soek na die lewe. Hoekom? Hulle soek na die lewe. Ek meen, jy, kom ek noem gou iets hierso. Paulus is op die skip. Petrus is op die skip. En die skip hardloop op die grond. En hy kom by 'n klomp inboorlinge. Die songod en die maangod en die sterre. En Petrus sien hierse altaar wat sê aan die onbekende God. En terwyl Petrus besig om hout by mekaar te maak, sê die woord, het 'n adder om aan die vinger gebyt. En weet jy wat doen hy? Hy skud hom net so in die vuur af. En hierdie klomp inboorlinge se oor is nou net so groot, want hierdie ou moet nou omval en doodgaan. En nou Petrus, hy braai die slang. En toe hulle sien hy gaan nie dood nie, toe dink hulle hy is 'n god. Toe sê Petrus vir hulle, die Vader het voorsien dat die skip moes breek, dat ek op hierdie eiland kan kom, sodat aan julle, want daar's toe altare, die songod, die maangod, die ster, en 'n altaar aan die onbekende God. Hy sê, Vader het my hiernatoe gestuur, dat ek aan julle hierdie onbekende God kan kom bekend maak. En dis hoekom hy bewaar het, dat hierdie adder se gif my nie affekteer nie. So het ek nou inboorling op 'n eiland, wat aanbid. Dit lyk my asof nog nooit mense by hulle gewees het nie. Maar hulle het 'n begeerte om te aanbid, en dis wat hierdie skrifgedeelte sê. Hulle soek Jahwe, hulle soek God. Want hulle ken hom nou nie as Jahwe nie, hulle soek God. Maak nie saak watter God nie. En dis hoekom daar soveel godsdienste is vandag en gode wat aanbid word. Want die mensdom is gemaak om 'n God te wil aanbid. Ek weet daar's 'n paar van die ateëse ouens wat hulle self aanbid, panteïste ook. God is in alles, alles is God, solank ek God is, my eie God. Panteïsme en ateïsme, so hindoeïsme vanaand, is ook by mekaar. I need to be my own God. Die verantwoordelikheid lê op die verskillende volkere, nasies en tale om hom, dis Jahwe of Elohim, te soek en te vind. Die Bybel sê, hulle, hy het dit daar gesê in vers 27. Hy sê, hulle moet hom soek en kyk of hulle hom kan aanraak. Hulle moet hom soek en vind. Kom ons keer terug na die vrou Eva, wat uit arms en vlees gemaakt was. Interessante gedeelte hierdie, ne? Genesis 2 vers 25. En hulle Adam en Eva was al twee naak of kaal gewees. En die mens Adam en sy vrou Eva het hulle nie geskaam nie, omdat hulle naak was nie. Nou wil ek vir jou ding vraag. Die Genesis 1 mense, het hulle kaal rondgehardloop oor die aarde.
Denk die vader sy hulle toegelaat om kaal te wees. Jy sien, hulle was nie geskapen soos Adam en Eva nie. Adam en Eva was nie bewus van koue nie. Hulle was nie bewus van sonde nie. Hulle was nie bewus van ouderdom nie. Hulle was nie bewus van vleeslike aantrekking nie. Hulle was naak, hulle was kaal, maar hulle het nie mekaar se naaktheid gesien nie. Dit bewys dat Adam en Eva nie seksueel tot mekaar aangetrokken was nie. Hulle het nie eers besef dat hulle naak was nie, want hulle geslagsdeel het geen effect gehad, die een op die ander een nie, so eenvoudig soos dit. Hulle het nie gesien hulle skaal nie. Hoekom? Want hulle oë was toegemaak gewees. Hulle was die handewerk van die Vader. Hulle het hom verheerlik elke dag deur haar rond te loop. Omdat Eva uit Adam se vlees gemaak of geformeer was, besit sy alle kwaliteite wat Adam besit het. Soos dat Adam 'n ewig lewende siel geword het nadat Jah ons Elohim in hom die asem van die lewe geblaas het. Net so het elke kind wie uit Eva gebore was, nou praat ek in die toekoms, né? Elke kind wie uit Eva gebore was, ook hierdie selfde ewig lewende siel ontvang. Ook sal elke kind wat ooit uit Adam en Eva se kinders gebore word, enige nageslag van Adam se kinders, almal hierdie ewig lewende siel wat aan Adam was, die sal hulle ook ontvang. So met ander woorde, die nageslag van Adam en Eva, ewig lewende siele. As ons wil weet waar die derde skepping van die mense plaasgevind het, is dit uiters noodsaaklik dat ons die volgende, volgens die Bybel moet weet, hoe Kain se nageslag ontstaan het. Onthou, daar's drie geslagte mense, of kom ek sê het andersom, volgens my Bybel, toe ons begin het, ek gesê, daar's drie rasse mense. Nou, jy kan die 33 Afrikaanse Bybel gebruik, die 83, die 53, die Restoration Bybel, 1611, enige van die ander Bybels ook, 300 Engelse Bybels. Selfs die wat in Westcourt se Hortse Bybel uitvertaal is ook, se manuskripte vertaal is, die Nestle Aland tekst, die korrupte tekste. Hulle verduidelik vir jou ook dat daar drie rasse mense tot stand gekom het op die aarde. Die eerste een is geskape. Die tweede groep ras, die eerste rap die Genesis 1 mense, die tweede ras is Adamse ras wat geformeer was. En nou moet ons kyk, waar kom die derde ras vandaan? En dis hier waar jy jou seatbelt moet vasmaak. Want dis hier waar ons kom by die goed wat op Discovery geadverteer word, wat sê dat die gevalle engele het van die hemel afgekom, die engele wat uit die hemel gewerp is saam met Lucifer, en hulle het by Adam se dogters kom slaap, en daar word die reuse van Genesis 6 gebore. Nou kom ons kyk na Kain en sy nageslag. Wanneer ons hierdie gedeelte gaan bestudeer, is dit uiters noodsaaklik dat ons net moet lees wat in die Bybel geskryf staan. Dit is die heel belangrikste. En nie wat kerke en selfs mense in hulle eie interpretasie voorgee om te wees nie. En as 'n kerke wat die goed preek, die Nephilims. Nadat Adam en Eva in die tuin van Eden gesondig het, word hulle uit hierdie beskutte omgewing verban. Nou, ek kan nou baie tyd vat om met u te gesels wat het gebeur in die tuin van Eden. In my boek, die mens, siel, gees, liggaam, graf, dood, ryk, hel of hemel, is die swart boek, so dik swart boek. Daar hanteer ek met jou elke ding. Wie was die slang? Kon die slang praat? Het die slang hande en voete gehad? Natuurlik. In Genesis 1 het hy nie op sy pens gestuil nie. Genesis 1, 2 nie. Nee. Nadat hy die vrou tot 'n val gebring het, Eva, na hy haar tot 'n val gebring het, dan vervloek die vader hom en sê, van nou af, sê jy op jou pens en jy eet stof, al die dae van jou lewe. Maar hy sê pens, hy sê buik. Maar pens is ook 'n goeie Afrikaanse woord, want 'n slang het 'n pens. So, wanneer begin die slang seil?
toe hy in Genesis 1 aangekom, toe hy in die begin by die tuin van Eden aangekom het. Nee. Eers na hy die vrou se oogies toegemaak het. Nou moet jy kyk wat gebeur. Hy sê, die skrif lees in Genesis 4 vers 1 tot 9. Hy sê, en dan ook vers 13 tot 18. En die mens Adam, so wat sien ons nou? Adam en Eva is in die tuin van Eden, en die woord sê, dat Jafat gesê, hy mag nie van die boom eet nie. Daar is een skrif in die Bybel waar Jaffa vir die vrou sê, sy mag nie van die boom eet nie. Weet jy die skrif? Gaan kyk, hy het nie vir Eva gesê, sy mag nie. Hy het vir Adam gesê. Nou as ons sê dat Adam was 500 jaar in die tuin van Eden, hy was 1000 jaar in die tuin van Eden, voor Eva gemaakt is, voor hy eensaam geword het, tyd het nie bestaan nie. Want daar was nie ouderdom nie, want daar was nie sonde nie, daar was nie dood nie. Maar omdat daar nie tyd bestaan nie, het selfs die slang nie oud geword nie. En die slang, omdat hy in die confined space was, in die beskermde area was, kon hy ook nie sterf nie. Nou wil ek net iets vraag, ek dink ek gaan bykie praat oor die goed, kom ons, ja laat my toe, ons is bezig met Bybelstudie, kom ons praat bykie daar oor. Kan een slang met een vrou praat, die slang in die pet shop, kan hy met een vrou praat? Wel as jy dink dat die slang kan met een vrou praat, dan moet jy een psigiater gaan sien, want dan is al kopprobleem. Slang kon nie met die vrou gepraat het nie. Nie die slangiekie in die pet shop nie. Jy sien, die slang was teenwoordig. Want een vader Jaffa vir Adam sê, jy mag nie van die boom eet nie. As jy van hom eet, sal jy sekerlik sterwe. So Adam bly weg van die boom van kennis van goed en kwaad. Want daar is ook die boom van die ewige lewe. So daar is twee bome. So nou die kerk ons kom leer dat die boom van kennis van goed en kwaad was een appelboom. Waar in jou leven kry dit? Maar jy sien, iewerste, moes die oerkerke, moes hulle een story opdus, om nie die waarheid te ontbloot in die Bybel nie. En wat was dit? Wel, kom ek verduidelik vir jy, dat die vader maak Eva, as een hulp van Adam, maar die slang lek sy lippe af. Die slang praat met Eva, en hy stel die vraag aan haar, hy sê, is dit so? En ek gaan nou die woord God gebruik, in die 33 vertaling. Hy het die vrou gesê, jy mag nie van haar boom eet nie. Hy saai twyfel by die vrou. Hy sê, is dit so? Dat God gesê het, jy mag nie van haar boom eet nie. Ja, sê Eva, dit is so. Nee, die vader het die vader gesê nie. Hy het vir Adam gesê, en Adam het vader gesê, moet nie van hy boom eet nie. Maar kyk hoe speel die duivel met woorde, en dit is sy specialiteit, hy speel met woorde. En dis hoe kom die kerke vandag, versamel die mense van die predikers, wat hulle by het woorde streel, en hulle by die gehoor streel. Hulle wil nie by die geopenbaarde woord uitkom nie. Weet jy wat sê my Bybel? Baie is geroep, min is uitverkies. So dit maak my nie bekommerd, dit maak my bekommerd, maar dit is nie vir my vreemd, as ek sien mense harte weg van die geopenbaarde waarheid nie. Hoekom nie? Dit is nie vir allemaal nie, dit is vir die breed. Kom, ons kom terug. So wat sê die woord? Die slang sê vir Eva, is dit so dat God gesê het, jy mag nie van die boom eet nie? Ja, sê sy. Hy sê, maar weet jy nie dat hy is bang? Hy weet as jylle van die boom eet, gaan jy soos hy word. En nou die slang met Eva een geselskap in die tuin van Eden. En dan, maar Adam is nie by nie. Ek vind dat Adam is nie in die gesprek nie.
Want als Adam bij was, zou die slang nie met hierdie type geskrik gehad. Nou, hoekom kan die slang praat? Wel, eerstens is hy reg op wese. En hy kan met sy hande werk. Een ou wat kan onthou, wat Jaffa gesê het 500 jaar terug, of 1000 jaar terug, of 2000 jaar terug, voordat Eva daar was. Al was het net 3 maanden terug. Kom, ons gebruik nie te lang tyd nie vir die ouens wat nou wel technisch wees nie. Al was het net 'n week terug. Een slang kan onthou. Ja, hy het onthou. Wat Jaffa vir Adam gesê het. En dan sê hy, maar jy sal sekerlik nie sterwe nie. En wanneer die slang dan alleen is met Eva, dan het hy hierdie gesprek met haar. Dit is eintlik 'n intieme gesprek. Hy is besig om met woorde haar te oorrompel. En dan sê hy, jy sal versekerlik nie sterwe nie. Maar die vader weet, as jy van daai boom eet, gaan jy soos hy word. Maar sy was reeds soos hy. Sy kon dit nie sien nie. Nou, hoe lyk die slang? Hy is daar reg op wese. Hy is nie die duivel nie. Hy is die slang. The serpent. En my Bybel leer my, dat die slang was er reg op wese. Hoekom? Because he was crafty, sê die Engelse vertaling. He was crafty. Crafty beteken work with his hands. So is hier een slangiekie wat seil, wat niks arms het nie, of bene nie. Nee, hier is ookie wat kan rondloop. Hy het die intellect van een mens, wat hy onthou wat Jaffa vir Adam gesê het. Hy het die intellect om met een vrou mens, het is net een ou met die intellect wat met een vrou argument kan hê. Om met haar argument te hê, en hy verduidelik haar, ek maak een grapje my sissies. So hy is bezig om met haar gesprek te voer, op haar vlak. Die Engelse Bybel sê, en hy was crafty. Nou die Bybel sê ook dat die duivel, dat die woord sê, dat hulle mag die boom nie aangeraak het nie. Nou denk jy regtig, dit was 2 bome wat daar gestaan het. Die boom van kennis van goed en kwaad, boom van die ewige lewe, 2 bome, soos in vrugtebome. Ja, sal die predikant en jou pastoor jou vertel, dit was 2 bome gewees. Die Bybel sê, dit is 2 bome. As die Bybel sê, dit is 2 bome, is dit 2 bome. Nee, dit was die 2 bome nie. Die 1 boom is Lucifer, Satan. En die ander boom is Yahshua. Dit is Jesus Christus. Moenie van daai boom eet nie. Jy sal sterwe. Ek wil net sê, terloop sê, nadat Eva gesondig het, laat sy met die slang omgang gehad het, seksueel verkeer het, kom die vader en hy sê vir Adam en Eva, as julle nou net julle hande uitgesteek het en van die boom van die ewige lewe geëet het, dan kon jy soos ons geword het. Wie is die ons? Die vader en die seun. Julle kon herstel geword het. As julle net vinnig julle hand uitgegryp het. Met ander wat sê, as julle net bekeer het en van die boom van die ewige lewe geneem het. Dit is nie een boom met advokare pere, een met appels en die ander een advokare pere of vye of wat ook al nie. Nee, dit is 2 magte. Ons staan elke dag voor 2 bome. Die boom van die ewige, die boom van kennis van goed en kwaad, die boom van die ewige lewe. Jy ry by die hoerreis verby, die boom van kennis van goed en kwaad. Jy kan piek of jy daar indraai of jy nie indraai nie. Jy wil skelm wees vandag, jy kan piek of jy het wil doen of nie wil doen nie. Ons staan elke dag voor die keuses of die boom van die ewige lewe. Yahshua, strek ons hand uit na hom toe. Ons neem hom aan. En dis hoekom daar genade is in Yahshua vandag. Hy is die boom van die ewige lewe, wat gekom het om vir ons die ewige lewe gratis te skenk. Dit wat Adam en Eva in die tuin van Eden verloor het. Dis hoekom hy in die doodryk moes afdaal vir 3 dae en 3 nagte. Toe kom ons kom terug. So hier is die slang. En het 'n gesprek met Eva. En dan sê die Engelse Bybel, and he beguiled Eve. Beguiled. Gaan vat 'n verklarende woordeboek, dan kyk jy wat sê die woord beguiled. Hy sê it means to lay down and to have sexual intercourse. Beguiled was nie gespeel met haar mind nie. Hy het met haar gespeel. So wat doen Eva? Sy gee toe aan die Satan. So wat doen sy? Sy onderwerp haar aan die autoriteit van die Satan. En sy het gemeenskap met haar. Nou moet jy vir my baie mooi luister.
as sy 'n appel geëet het, want die Bybel sê, nadat sy van die vrug geëet het, het haar oë oopgegaan en sy het gemerk dat sy naak is. Nou wil ek vir jou vra, kan 'n appel 'n vrou se oë oopmaak? Nee. Maar sy teen die wil van Jahwe gerebelleer om te eet van die vrug van die vlees. Boom van kennis van goed en kwaad, die boom van die vlees, die boom van die dood. Die oomblik toe sy van dit eet, toe word sy soos die Genesis 1 mense, toe word sy sterflik. Maar weet jy wat, sy is so slim. Sy, die Bybel sê, sy het weggegaan en sy het by haar man gekom en sy het ook vir haar man gegee om te eet. Regtig? Het sy appeltjies gevat en sê, kom, waar is die knippies, kom ek skil hom vir jou. Daar gaan die slang daai kant toe. Want onthou, die slang was geïnspireer deur die duivel, Lucifer. Hy was deur hom geïnspireer. Hoekom? Want die duivel wil eindelijk die handewerke van Jahwe vernietig. En daarom gebruik hy die slang dier. Was nie 'n mens nie, was 'n soort van 'n mensdier. Hy het gefunksioneer soos 'n mens, hy het die verstand gehad, hy het gelyk soos 'n mens alles, want hy kon Eva verlei. So wat doen sy? Sy het gemeenskap met die slang. Dan kom sy by Adams, dan sê sy, nou moet sy wegsteek, haar skuld wat sy nou dra. Dan kom sy by Adam en dan sê, begin sy met ons speel en alles. En die volgende ding, dan sê sy, kom ek jou wys hoe lyk die appelkie. Daar was geen appelkie nie, man. Hy sê, die Bybel sê, en sy het vir Adam gegee. En sy oë het oopgegaan. Toe sien hy dat hulle naak is. Nou, ek ken die verhaal waar hulle dan gaan wegkruip, waar die vader kom. En die vader aan vir hulle vra, nou waar is julle? Waar is julle? Waar is julle? Wat het julle gedoen? Ons is naak. Wie het vir julle gesê julle is naak? Adam, wie het vir jou gesê jy is naak? Die vrou wat u vir my gegee het, nou blameer hy die vrou. Dan sê vir die vrou, nou wie het vir jou gesê jy is naak? Dan sê die slang. Die wat? Die slang het gesê ek is, die slang het my gegee om te eet van die vrugte van die boom waarvan ek nie moes eet nie. Wat? Die boom van die vlees, man. En dan wat doen die vader? Nou vervloek hy die slang. Hy sê, omdat jy dit gedoen het, vervloek is jy onder al die vee van die veld. Op jou pens of op jou maag sal die seil, op jou buik sal die seil. Al die dae van jou lewe, sy sal jou die kop verbrysel en jy sal haar die haaksteen byt. Dis die type van Yeshua, die duivel en Yeshua, die saad van die vrou, die nageslag, Yahshua, sal die Satan se kop verbrysel en hy byt aan die haaksteen. Met ander woorde, altyd onderduims. So die vloek word uitgespreek en hy sê vir Adam, hy sê, gaan julle verban uit hierdie tuin van Eden uit. Dit was nie 'n paradys nie, hoor. Dit is nie een woord in die Bybel wat sê dit was die paradys nie. Tuin van Eden. Hy sê, en met moeite sal jy gaan werk. Uit die aarde uit sal jou brood verdien. Jy sal brood eet uit jou aangesig, uit die sweet van jou aangesig. En hy sê vir die vrou, met moeite sal jy kinders baar. Met moeite sal jy kinders baar. En nou, die tyd gaan ons vang, maar ek wil vinnig iets verduidelik. Nou trek Adam en Eva, word verban uit die tuin van Eden uit, en vader sit by die twee poorte, by die poorte sit hy gerubs met sware van vuur, dat hulle nie kon terugkom nie. Nou gaan kyk, ek dink is Genesis 4, dan sê hy, en Adam het sy vrou beken, een keer, en hy het Kain gebaar, en daarna Abel. Nou wil ek hê, jy moet gaan kyk in jou Bybel, gaan lees in jou Bybel, wat gebeur, wanneer die Bybel sê, en Kain en Adam het sy vrou beken, en Kain is gebore, en daarna Abel. Dan gaan kyk hier by Set, wanneer Set gebore word, dan sê, en Adam het sy vrou beken, en Set is gebore. Dan wil ek weer, jy moet my gaan uitvind van huiswerk. Wanneer het Adam Eva beken, dat Abel gebore kon word. Gaan werk jy daai een uit vir my. Gaan lees tussen die, onthou wat sê ons, jy moet tussen die lyne kan lees. As jy tussen die lyne kan lees nie,
Enige een kan gewoon een Bijbel lees. Maar geopenbaarde woord is geopenbaarde woord. So wat sê die woord? Hy sê, en uit Adam het Eva beken en Kain is gebore. So Kain is Adamse seun, regtig. Wie het eerste die saad geplant? Adam of die slang? Hoe het Kain geweet om sy boetie Abel dood te maak? Die duivel het die slang geïnfiltreerd. Die duivel is die moordenaar, hy is die sielemoordenaar, hy is die vader van die leens. So wie se kind is Kain eindelijk? Ek wil jy moet net dink daaraan. Die slang se net. Heel waarschijnlijk. En Abel, hoekom het Kain vir Abel doodgemaak? Weet jy hoekom? Lucifer is uit die hemel uitgewerp. Hy wil alles vernietig wat Jaffa se is. En Lucifer het geweet dat Abel is die bloedlijn van Adam. Want Kain is nie Adam se seun nie, hy was die slang se seun gewees. Nou volgende week as ons by mekaar is, gaan ons oor hierdie gesels. Ek moet ongelukkig oor dit praat, om by jou te kan kom waar hulle uit, waar Eva nou gaan geboorte gee, aan een tweeling. Gaan kyk of jy daarin kan uitsorteer. Self. Ek het nou een woord in jou mond gesit. Eva gaan geboorte gee aan een tweeling. Kain en Abel. Gaan kyk of jy het in jou Bijbel kan sien. Ek vertrou dat hierdie studies vir u interessant was en dat u iets daaruit geleer het. Iets wat u nie geweet het voorheen nie. My gebed is dat Jaffa sy woord sal laat groei in ons harte en dat ons in die geopenbaarde woord sal wandel. As dit die eerste keer is wat u na die reeks kyk, gaan na my webtuiste www.jaffashoa.co.za. Excuus tog, klik daarop as jy hom oopmaak. Al die links is daar vir die YouTube boodskappe. As jy by YouTube boodskappe gaan asseblief gaan subscribe. Het is gratis. Dan kry jy al die links, dan kry jy die boodskappe onmiddellik. Soos hulle deurkom. Ons doen so 8-9 boodskappe nou een week. Soos wat hulle deurkom, word jy onkennis gestel. Jy druk op die knop, jy het nie so 'n link nodig, jy maak op jou phone oop of op jou laptop. Bo, as jy jou rekenaar oopmaak, leed daar artikel wat jou God se naam, recht bo aan, is blokkie wat sê lesings, klik op hom, dan maak hy 2 jaar systeem studie boodskappe oor. Daar is nie een WhatsApp groep nie, ek sê dit weer. Jy kan net gaan na www.jaffashoa.co.za. Al wat ons doen, my vrou is pastoor Rika, ons gebruik haar foon om vir die mense wat nie rekenaars het nie, die inligting te stuur elke week oor die boodskappe, dit wat ons hier so preek, die stemgedeeltes, en ook die video's wat gemaakt word, en ook die stemstudies. Vertrou dat u dit geniet het. Vrede vir u, en seëninge, in die week wat voorlê. Maranatha, Jaffa Shoa kom weer, laat dit so wees.